Maak klaar met daai SMS, jy's aan tafel. Toe selfwors. Ek het gehoor in Japan moet die skoolkinders hulle opstel en na die skool toe SMS. Pa bedoel seker e-mail. Baie skole hier doen dit ook. Seker net die smart skole, want om te e-mail moet jy 'n komputer hê. Sê asseblief jou dogter om op te hou SMS. Flapsie, hou op, voor jou maar 'n kleintjie kry. Nou is ek weer die vark in die verhaal. Die enigste verhaal waarvan ek weet met 'n vark in is die 3 varkies. Pa is verkeerd. Daai storie se naam is Die 3 Beertjies. Goue lokkies en die 3 beertjies. Jou ma's reg, jy's verkeerd. Ek het die boek gelees en die fliek gesien. In Goue Lokkies en die 3 Beertjies is daar nie 'n vark nie. OK. En wat van Miss Piggy? Sy's 'n vark. Dit is 'n vark wat ek nie kan verdra nie. Moet jy asseblief nie haar naam voor my noem nie. Die eintlike rede hoekom jy maar nie van Miss Piggy hou nie, is want op skool was dit haar bynaam. Haai, hoekom het hulle maar dit genoem? Kan jy nie die ooreenkoms sien nie? Hey, wie jy vir die volgende 2 maande in die spaarkamer slaap? Ek trek my woorde terug. Tenus van Rooyen se bynaam was op laerskool Pa, Hoekom? Pa wil nie weet nie. want hy was so lank en maar soos 'n pa. Hoekom sou ek dit nie wil weet nie? Tenus het vir my 'n ander storie vertel. Wat 'n ander storie. Wie's lus vir nog 'n bietjie koffie? Ek is lus. Nou, gewoonlik is jy. Ek het iewers gehoor dat Rooikappietjie 'n kommunis is. Sy's 'n dogtertjie, wat weet sy van politiek af? Hel, daai wolf het op my senuwees gewerk. Elke keer as my ma by daai en hoekom is jou mond so groot deel kom, is my broek papnat. Pa, asseblief, mens praat nie oor sulke goed aan tafel nie. Daar's ander goed wat mense ook nie aan tafel doen nie. Soos om oor jou selfoon te praat of die SMS. In Arabië word jy verplig om aan tafel na ete 'n wind te breek. Ja, toe, ons bly nie in Arabië nie. Melvin ook nie. Jy moet sien wat se goed doen hy aan tafel. Moet asseblief nie ons ontbyt bederf met vieslike stories oor daai gomgatte saam met wie jy werk nie. Daai fancy pants Dr. Proctor wat saam met jou werk. Dink hy's baie smart, maar hy's eintlik 'n doodgewone back mechanic. Hy het 'n doktorsgraad in tandheelkunde. Maar het hy 'n sertifikaat vir manager of the month? Nee. Aha! Dit wys jou. Wys my wat? Paatjie sê jou maar Wat moet ek sê? dat jy vanaand by die Belly Button Buffet restaurant gaan werk. Wat? Hoekom hoor ek nou eers hiervan? Want ons het vir die regte oomblik gewag om jou te sê. En nou is die regte oomblik. Miskien nie. Behalwe dat ek ten sterkste beswaar maak teen daai vieslike plek waar jy gaan werk, gaan ek boonop myself vrek worry oor jy al die pad Benoni toe en terug op 'n skooter gaan ry. Daaroor hoef maar nie te worry nie. Ek het gesê Faatjie kan my bakkie leer. Nou sterk jy hom in sy kwaad. Ek wil ook nie wakker lê en worry as hy met sy skooter op daai gevaarlike pad is nie. Ek dink hy word verskriklik voorgetrek. Dit is ter wille van sy veiligheid. Veral as hy na werk toevallig een van die dames 'n lift na 'n flat toe wil gee. Dames, die vrouens wat daar werk is 'n klomp kom en kaalbas strippers. Wat 'n soort pa is jy? Dis jy wat die gedagtes van 'n vark in sy kop plant. 6. Ja, Molly, as jy kwaad is, lyk jy nes Miss Piggy. Ek skaam my dood as die mense by my werk moet uitvind my seun werk by 'n stripklub. As 'n chef, gelukkig nie as 'n stripper nie. Daarvoor moet ek seker dankbaar wees. Wat sal môre doen as ek by so 'n plek gaan werk? As wat? Ek wil so graag 'n paaldanser wees. Oor my dooie liggaam. Ek joke net, ma. Ja, miskien moet jy met jou pa daaroor gaan joke. Daai sien jy sien hoe vinnig change hy sy mind. Alle pa's het 2 stel reëls. Een vir hul seuns en die ander een vir hul dogters. Ek wil daai rubbish van 'n Van Rooyen se nek vir hom omdraai. Hoekom? Dis hy wat vir Faatjie die idee gegee het om oor naweke by 'n stripklub se restaurant te gaan werk. Hy het gesê hy het dit net as 'n grap bedoel. Nou lieg hy ook nog daaroor. Partykeer kan hy my so kwaad maak, maar ander kere is hy so hank. Hy laat my bene sommer wobble. Al wobbel dit hoe erg. Knip tog net jou knieë styf teen mekaar tot jy klaar is met matriek. Askies, Jy weet presies wat ek bedoel, juffroukie. vertrou maar my nie. Ek vertrou nie vir Tenus Van Rooyen nie. Dis nie wat ek gevra het nie. Maar wat het jy gevra? Vertrou maar my nie. Jou probleem is jy aard te veel na my. Wat bedoel jy daarmee? Al wil ek jou hoe graag vertrou, kan ek ongelukkig nie. Sorry. Dis nie jou skuld nie. Onbeheerbare warmbloedigheid is oorerflik. Is maar onbeheerbaar warmbloedig. Ek en jou pa, ons het albei daai klap weg. Maar hy nog meer as ek. Die rowwe bliksem. Ja, okay. I get the picture. And it's gross.
Onthou net terwyl jy so gril, as dit nie vir daai gross picture was nie, was jy nie vandag hier nie. Ou Melvin na my werk se neef Manny het op 'n business trip 'n wille affair gehad met 'n Italiaanse cherry. Toe raak sy verwagting. Dit is nie goed nie. Toe besluit Manny hy sal die regte ding doen. Hy sal vir die kind betaal tot hy 18 is. Daai cherry moet net vir hom 'n poskaart stuur met 'n kodewoord op wanneer die kind gebore word. Wat 'n kodewoord? Hulle het besluit die kodewoord moet wees spaghetti. Spaghetti. So 9 maande later toe staan Manny daar by sy braai met 'n bier in sy hand en sy vrou kom na hom toe en sê sy het nou net 'n poskaart gekry met daar baie snaakse boodskap op. Spaghetti, spaghetti, spaghetti. 2 with meatballs, 1 without. Send more sauce. Hoe laat kom pa vanmiddag van die werk af? Seker die gewone tyd, hoekom wil jy weet? Ek wil graag so 6 uur se kant ry. My skof begin 7 uur by die Belly Button Buffet. Beloof my net jy gaan baie versigtig met my bakkie ry. Ja, pa. Want jou ma is baie gekant teen hierdie hele besigheid. Ek wil nie vir haar rede gee om te sê I told you so nie. Benoni is taamlik ver. En siende ek nog geen geld verdien het nie, het ek gewonder of pa nie dalk die bakkie se tank vol petrol sal maak nie. Ek beloof ek sal later met pa regmaak. Ja, dit het ek ook al voorheen gehoor. Nee, die keer sal ek, regtig. Die bakkie se tank sal vanmiddag vol wees. Die keer is dit on the house. Volgende keer kan jy betaal. Thanks, pa. Ek hoop nie die werkbesigheid gaan jou aandag aftrek van jou studies nie. Dit sal nie. Dis mos oor 'n naweke. As ek sien jou punte val, hou jy onmiddellik op en konsentreer op jou studies. Pa moet onthou ek werk in 'n kombuis. Dit gaan my help met my studies. Ja, maar net buite daai kombuis staan van die mooiste cherries en so te sê next to nothing. En partykeer somme in nothing. Ek kan vir jou brief gee, dit gaan jou aandag aftrek. Daaroor was ek so opgewonde. Ek het amper gisterand nie 'n oog toegemaak nie. Julle laities weet nie hoe gelukkig julle is nie. In my tyd was enigiets wat net effens skurf of kaal was, gesensor of verban. Pa, ons moet ry, anders gaan ek laat wees vir skool. Ek kom. Ek was eers 20 voor ek met skok uitgevind het vrouens se boobs het nie sterretjies op nie. Hey. Wat gaan hier aan? Hulle sny die bome by my ma se huis. Dit raas so ek kon nie leer vir my eksamen nie. Toe kom doen ek dit hier. Ek het nie gedink jy sal omgee nie. Pla my glad nie, maar dit lyk nie vir my of jy gestudeer het nie. Maar dis die probleem. Dis so rustig hier, ek het aan die slaap geraak. Dit gebeur gereeld met my. Hoe voel jy oor vanaand? Opgewonde. My pa het gesê ek kan vanaand sy bakkie leen. Dis great. Dit maak vir my nuwe deure oop. Nou kan ek baie makliker as met my skooter aanbied om 'n girl 'n lift te gee. 'n Skooter het ook sy voordele, want die girl moet aan jou lyf vashou. Die nadeel is, geen cherry het nog ooit ja gesê vir 'n lift nie. Sal jy 'n bietjie by jou werk uitvind of hulle vriende dit sal toelaat om vir jou te kom kuier? Ek sal uitvind. Maar ek dink nie dis 'n goeie idee om vir my te kom kuier op my eerste aand nie. Nee, eers die tweede aand. Ek vat in elk geval vanaand vir Blapsie en Flieks toe. OK. Wat gaan julle sien? Ons weet nog nie. Ek sal dit Blapsie kies as ons daar is. Ek kan jou nou al sê sy gaan 'n chick fliek kies. As ek nou môre aand saam met jou werk toe kom, As my werk sê ja. natuurlik, dan is dit hoogs vertroulik en nie vir Blapsie se ore bedoel nie. Ek is nie 'n splitgat nie. Wat is nie vir Blapsie se ore bedoel nie? Hi Blaps. Moenie vir my, hi Blapsie. Wat vonkel jy saam met dik gat agter my rug? Iets wat nie vir jou ore bedoel is nie.
het ek vir jou gevra. Toe jy rubbish, uit daarmee. Moet my asseblief nie dwing om vir jou te sê nie. Hoekom nie? Want dit is 'n verrassing. Vir my. Ja, iets wat ek vir jou beplan. Moet dit asseblief nie bederf nie. Ag, okay. Daarom is ek so mal oor jou. Jy's so romanties. Jy's nou uit die bollie uit. Maar nou sal jy iets romanties vir haar moet beplan. Ek weet. My pa's reg. As jy vir 'n girl lieg, gaan dit vir jou geld kos. Jou ma het gebel. Jy moet haar onmiddellik terugbel. Hoekom het sy my nie op my sel gebel nie? Want mens kan nie 'n kollekteur oproep na 'n selfoon toe maak nie. Het sy gesê hoekom sy met my wou praat? Ja, sy wil graag vir jou sê dat sy nog leef. Net in geval jy belangstel. Ja, dit is presies hoekom ek nooit my ma bel nie. Elke keer as ek bel word ek uitgevreet. Partykeer het jy dit nodig. Wat? Kies jy nou my ma se kant? Nee, maar die keer het sy iets om jou oor uit te vreet. Wat? Dat jy jou seun toelaat om by daai vieslike plek te gaan werk. Wie het vir haar gesê? Molly, het jy haar vertel? Daar's bitter min dinge in die lewe waaroor ek en jou ma saamstem. Hierdie is een van hulle. Ek weier om haar te bel, ek sal haar SMS. Jou ma ken jou baie beter as wat jy dink. Sy het my gesê jy gaan so reageer en dat sy sal aanhou kollekteer bel tot jy antwoord. Dan moet sy maar. Om die uur dwars deur die nag. Jy weet, ek het so 'n goeie dag gehad. En nou gebeur dit, dat my sommer naar voel. Bel jou ma. Ja, oké, ek sal haar net nou bel. Het jy 'n verjaarsdag of iets by die werk gehad? Nee, hoekom? Jy sê dan jy het so 'n goeie dag daar gehad. Ek het 'n helse klomp top-of-the-range batteries verkoop. Ek's bly. Ek het kos op die stoof. Ansari Bosman. Is dit? Ja, Hoeveel karre het daai tert dat sy 'n spul batteries kon koop het? net een. Die 64 batteries was vir 'n townhouse complex se backup generator. Hel, jy moet haar plek sien. Hy is baie smart. Hoe het jy dit gesien? Met my oë. Wil jy vandag in die spaarkamer slaap? Man, ek en Melvin het die batteries met die werk se trok daar gaan aflewer. En toe nooi Sarah die slet julle in vir koffie en bedien dit in next to nothing gymklere. Nee, Molly, jy is verkeerd. En wat het sy aangehad? 'n Rooi G-string bikini. En dis nie vir jou snaaks nie. Nee, ek en Melvin het daaroor gelag nie, alhoewel ons albei baie breed gesmile het. Hoeveel weeg jy? Hoekom moet jy dit weet? Ek wil weet hoeveel rotte gif om in jou kos te gooi. Arme Poetie is so uit soos 'n kers. As hy te moeg is om te eet, moet jy weet hy is poermoeg. Sê vir jou pa, sy dik gat seun het eers na 4 vanoggend by die huis gekom. Wat verwag hy? Het pa dit gehoor? Sê vir jou ma, Faatjie se skof is van 7 in die aand tot 3 in die oggend. Ma, Faatjie se skof is van Ek het gehoor. Nou as ma gehoor het, hou dan op om so deur my te praat. Ek praat nie op die oomblik met hom nie. Dis kinderagtig. Praat pa dan asseblief met ma. Na ek gisterand op daai harde matras in die spaarkamer moes slaap. Julle albei weet dit kan nie so aangaan nie. Maak op asseblief. Die atmosfeer in die huis is ondraaglik. Is jy nou gelukkig? Huh? Nou het jy jou dogter ook ontstel. Dis die laaste ding wat ek wil doen. Plapsie, sorry. Sê dit eerder vir ma. Sê wat? Sorry oor wat ook al pa verkeerd gedoen het. Jou ma het by my ma op my gaan split. Jou pa het saam met 'n slet gaan koffie drink in haar huis. Om vader se naam grow up. Ma en pa is erger as 2 tieners. Ek kan nie langer hier sit aan die hele katterigheid luister nie. Julle laat die kos in my keel vassteek. Dit voel asof ouma weer is. Pure hel. Is jy nou gelukkig? Nee, glad nie.
Ek ook nie. Ek is sorry my skattebol. Ja, sorry. Nou bliksem. Drink vir dit koud word. Ek is hier om alles te hoor. Moet niks uitlaat nie. Hoe was dit daar? Wat sit jy net so en staar? Het jy te veel in een aand gesien? Nee. Ek is net verskriklik moeg. Nou vat 'n sluk van daai koffie, dit sal jou regkry. Thanks. Toe, hoe was dit? OK. Net oké. Moenie probeer cool wees nie. Jy kan my alles vertel. Die mense daar was baie gaaf. En wat van die girls? Hulle ook. Hulle almal is baie gaaf. Is hulle sexy? Ja. As dit is waarvan jy hou. En hoe dans hulle? Sensueel. Ja. Seker maar. Wat fout? Jy klink nie baie entoesiasties nie. Ek is net baie moeg. Ja, ek ken jou beter as dit. Het iets gebeur? Nee, niks het gebeur nie. Jou laaste SMS het gisteraand gesê dat jy op pad is om 'n girl huis toe te vat. Amber, ja, dit was haar naam. Dis wat ek gedoen het. Vergeet nou daarvan. Nee, moenie skaam raak nie. As daar 'n bietjie action met Amber was, wil ek weet. Ja, OK. Daar was so 'n bietjie, maar jy sê vir niemand nie. OK. Hoe ken jy my? Right. Nou weet jy alles. OK. Dan sal ek net vanaand self uitvind as ek vir jou gaan kuier. Nee, jy kan nie. Nee. Het hulle nee gesê? Ja. Wat as ek self die hoofchef bel en hom mooi vra? Nee, moenie. Ek het bedank. Ekskuus. Ek gaan nooit weer daar werk nie. Jy kan vir my sê as hulle jou afgedank het. Teens iets vreesliks het gebeur. Wat? Dit is vir my baie moeilik om daaroor te praat. Daai Amber is baie sexy as jy na haar kyk. En sy soen en vry soos ek nog nooit ervaar het nie. Maar wat? Amber se regte naam is Abraham. Dis 'n man se naam. Korrek. Is Amber 'n man? Ja, Presies, hoe het jy dit uitgevind? Roy. Nee. Dit was die grootste skok van my lewe. Verskoon my. Ek gaan net gou my toasted cheese sandwich hier in jou tuin uitkots. Onthou net, ek het vir Faatjie beloof om vir niemand te sê nie. Hoekom sê jy my dan? Ek het besluit om nooit vir jou iets weg te steek nie. O, okay. Faatjie het besluit om eerder vir jou ouers te sê dat dit nie 'n goeie idee is nie en dat hy hulle nie wil teleurstaan by so 'n vieslike plek te werk nie. As ek reg onthou, was dit jou idee. Wat baie goed bedoel was, as 'n vriend wou ek hom net help om 'n meisie te ontmoet. Jy het 'n baie ongewone meisie. Ek het my les geleer. Baadjie ook. Hey, moenie lag nie, hy het 'n helse skok gehad. Ek is jammer, maar jy moet erken dit was nogal snaaks. Ja, miskien. Ek sou enigiets betaal om Faatjie se gesig op daardie oomblik te kon sien. Watter oomblik? Daai hello and what have we here moment. Oh. Ek het geweet iets onheiligs gaan gebeur en daar het jy dit nou. Mamma moet asseblief vir niemand sê nie. Teens het dit baie persoonlik aan my vertel. Ek is jou ma, daai van Roen behoort te weet, jy vertel vir my alles. Nie alles nie. Nee. So pelly is ons nie. Ja, daar's seker 'n paar persoonlike dinge oor jou wat ek nie wil hoor nie.
Daar's ook net soveel persoonlike slaapkamerdinge oor ma wat ek in my lewe nooit wil weet nie. Maar jy sal ook nie. Jy het uitgevind wat die verrassing is wat Tenis vir jou beplan. Ek wag nog die hele tyd dat ma dit moet raak sien. Wat? Dit. Dit is pragtig. Mens kan een ding van daai rubbish van Rooyen sê, hy het goeie smaak. Hoe anders? Hy het vir my gekies om nie uit te gaan. Kom sit hier langs jou ma, dan sê jy vir ons wat jy wil sê. Toe, praat. Ek het besluit dat dit nie 'n goeie idee was om by daai vieslike plek te werk nie. Ek wil nie my ouers of my sussie teleurstel nie. Daarom het ek bedank. Daar sit nou uit. Stukkie koek. Dis verskriklik lekker. Jou ma het dit self gekoop. Is dit al wat julle gaan sê? Ja, is verby, vergeet nou daarvan. Jou ouma gaan baie bly wees om dit te hoor. Om wat te hoor? Dat jy nie meer by daai Sodom en Gomorra plek werk nie. Ag nee, hel, wie daar gesê? Miss Piggy. Wil jy weer vanaand in die spaarkamer slaap? Nee, nooit weer nie, my skattebol. Het ma vir ouma gesê? Ja, maar jou pa gaan die telefoon weer inplak en jou ouma bel en vir haar die goeie nuus vertel. Nee, wors, As ek moet. jy moet. Ja, okay, ek sal haar sê van daai bedanking. Maar boggerol van daai Amber. Wat weet pa van Amber? 'n Kodewoord. Spaghetti with 2 meatballs. Waar die hel het pa dit gehoor? By As jy weet jy Miss Piggy, dan klap ek jou. Waar het ma dit gehoor? Ag, die kat is in elk geval uit die sak. By Minnie. Wie's dit? Miss Baby Piggy. Pa, Waar die hel het sy dit gehoor? By Klikbek van Rooyen.